dink is baie lekkerder om 'n rower te wees as om die hele dag net wurms en larwes te vang soos die ander kraaie. Ja, egte kraai doen nie so iets nie. Kom, vriend, ek dink ons moet ons 'n bietjie vermaak en die dag geniet. 'n Goeie idee. Jou dom eier, bly hier. Moenie wegloop nie. Kom hier. Kyk hier wat het ek gekry. Hoendereier, dit lyk regtig baie lekker. Kyk net. Wat sê jy, my kleintjie? Wat dink jy, Windale, sal ons die boer se hond 'n bietjie gaan pla? Dis 'n baie goeie idee, Windkara. Maak gou julle gaan haal die been. Ons is reeds op pad. Wag net tot ek julle eendag aan die hande kry, kraaie. Jy het my nog steeds nie gesê waarheen ons gaan nie, Foemle Droemle. Moenie bekommerd wees nie. Ek neem jou na 'n baie goeie skuilplek waar die jakkals jou nooit sal kry nie. Ek verstaan nie hoekom jy nie by die ander kraaie bly nie. Hulle het heeltemal verander sedert Winduil hulle leier geword het. Hoekom vlieg jy so vreeslik laag, Foemle Droemle? Moenie bang wees nie, Niels, ek vlieg baie veilig. Ek hoop nie ons het verdwaal nie. Hou vas, Niels, ons gaan land. Versigtig, daar's 'n mens. Ja, ek weet, Niels, maar jy moet my asseblief tog vertrou. Wat maak ons hier? Waar is ons nou? Dit is jou skuilplek. So. Is maar ek nie die skuilplekkie. Ons hut by die huis lyk net soos hierdie een. Hierdie hut is myne. Dis te sê ek gebruik dit as my skuilplekke. Ek het hier selfs vir 'n lang tyd gewoon. Ek hou van die plek. Sê my, is jy nie bang dat iemand jou miskien hier gaan ontdek nie? Ag, wie sal my nou hier kom ontdek? Hier kom my nou nooit iemand hier. Jy wag baie. Ja, hierdie hut is vir gereedskap en so aan, maar moenie nie ander daarvan vertel nie, hoor jy? Nee, natuurlik sal ek hulle niks daarvan vertel nie, maar dink jy nie dat hulle baie meer van jou sal dink as jy vir hulle sê dat jy hierdie mooi hut het nie? Nou, miskien is jy reg, en miskien is jy ook nie reg nie, maar ek kan nooit 'n kans waag met daardie klomp kraaie en die mens kan hulle regtig nie vertrou nie, Niels. Jy's veel te beskeie, Foemle Droemle. Jy moenie toelaat dat hulle jou so behandel nie. Wys hulle wie jy is. Ek verstaan nie hoe jy dit kan verdra nie. Ons sal maar sien, Niels, maar nou moet ek terug gaan, anders kom ek in die Kom net moeilikheid. gou weer terug. Reg! Nou goed, die klein kereltjie het my weer 'n keer ontglip, maar die volgende keer gaan ek hom beslis kry. En hierdie keer gaan die kraaie my help, al moet ek hulle ook dwing. Het jy gesien, Windale, die ander het baie meer muntstuk as ek. Dis baie gemeen, jy moet iets daaraan doen. Wie is eintlik hulle leier? Is tog werklik verskriklik. In plaas van om iets te doen, sit jy maar net en kyk, moet ek dan alles alleen ook doen? Goed, ek gaan. Luister julle almal, ek is julle leier en daarom moet julle al die goue muntstukke vir my gee. Julle moet al die goue muntstukke uit julle neste kry en dan bring julle alles vir my. En moenie probeer om een goue muntstuk te vergeet nie. Bring alles hiernatoe. Ek dink hierdie paar kan nou. Ja, ek stem heeltemal saam. Hoekom moet ons alles vir hulle gee? Wat dink julle? Dink julle ek is so dom dat ek dit nie sal sien nie? Ja? Moenie kwaad wees nie, van Karel, ons het dit nie so bedoel nie. Onthou net, die muntstukke behoort aan my. Ja? Ons kan regtig nie so aangaan nie, dis mos belaglik. Ons doen al die werk en dan sy kry die muntstukke. Ek dink daar's niks mooier vir 'n kraai as suiwer goud nie, nie waar nie. Ja. Ek dink die gras is werklik pragtig, liefling. Hierdie pragtige gras. Ah. Jy weet, vriend Ayla, ek dink dit is baie ouliker as om silverlepels by die mense te steel. Ek dink ook so. Kom ons gaan haal die res. Ons gaan al die ander muntstukke haal. Hulle kan net nie genoeg kry nie. Ja, hy is mos leier. Ek hoop nie hulle het opgemerk dat ek 'n rukkie weg was nie. Maar ek verstaan dit nie. Ek wag al ure lank vir daardie klomp kraaie wat moet terugkom vir die goud. Hulle is werklik onbeskof. So ja, hier is ons het gekom om die ander muntstukke te kry. Ja, ons is bang iemand sal dit dalk steel. Ons wil in elk geval baie dankie sê dat jy so lank ons goud opgepas het, Smerre. Ek kan dit nie glo nie. Van wanneer af is dit julle goud? As ek nog goed kan onthou, was dit my idee om Niels hier te kry om die deksel oop te maak. Sonder my hulp sou julle dit nooit reg gekry het nie. Ag nee, dit is heeltemal belaglik, vriend Ayla. Vertel hierdie jakkals, hy is baie onbeskof en ons hou nie van sulke Ja, praat. jy is heeltemal reg. As jy jou nie bietjie beter gedra nie, sal ons jou moet wys wie hier baas is, jakkalsie. Nee, dit sal ons nog sien. Ja, los my uit, los my uit. Gaan help ons tog. Luister goed, as jy nie onmiddellik vir Niels hier kry nie, gaan dit jou einde beteken. Nou goed, en dan kry ek jy glo ook jou, maar jy goud moet my van ook asseblief glo. Ek het nie die vaagste benul waar die seentjie is nie. Ek weet nie waar hy is nie. Laat my asseblief los, maar ek sal jou regtig baie graag help as ek kan, maar ek weet werklik nie hoe nie. Ja, vergeet dan maar van die goud, hè. En nou is hy weg. Linkara, los nou die goud. Dis buite die kwessie. Jy gaan my tog nie seermaak nie. Laat my hier uit. Laat my hier uit. Nou kan jy vir my wys hoe slim jy is. Jy het mos gesê jy kan ook sonder my hulp die deksel oopmaak. Ek wil baie graag wil sien hoe jy dit reg kry. Ek dink jy beter gou maak, want die arme windkarre gaan nie vir baie lank lig kry hier in die pot nie. Nou, Nou, luister, Smidde. Ek het nou net onthou, hier is iemand wat weet waar die seentjie is. Voor my droom nou, waar het jy die deug niet gelos? Wie ek? Bly hier. Waar is Nils? Gee my antwoord. Ekskuus tog, Voemle Droemle. Ek wil jou beslis nie seermaak nie, maar jy moet asseblief verstaan, jy is nou die enigste een wat ons met hierdie probleem kan help. Asseblief tog, Voemle. Help, help, help my tog asseblief, maak die deksel oop. Jy moet Nils hier na toe bring. Sy gaan dit nie meer lank uithou nie. Hoeveel keer moet ek dit nog vir jou sê, vriend Ayla? Ek het geen benul waar die klein seentjie is nie. Ja, jy lieg net, Voemle Droemle. Jy het hom beslis weggesteek. wel dan sal julle maar die klein seentjie moet soek as julle windkarre se lewe wil red. Ek weet nie waar hy is nie, dis al wat ek kan sê. Het julle miskien enige idee? Nee, maar ons het gesien dat hy met Niels op sy rug weggevlieg het. Ja, ons het dit beslis gesien. O, so, né? Kom, wys ons waar hy is. Sê my dis, wat maak jy? Hoekom loop jy die hele tyd in die ronde? Ek is bekommerd. Wat gaan ons maak? As ons die hut verlaat, gaan Smirre ons vang en as ons hier bly, kan die ganse ons nie kry nie. Ek gee nie om hier te bly nie. Ons kan 'n jaar lank al hierdie aardappels eet. Ek hoop nie hulle vlieg sonder ons weg nie. Ag, as ek net weet wat om te doen. Kan julle ons miskien sê of julle klein seentjie met 'n baie klein hamstertjie gesien het? Ja, dis miskien die seentjie wat ons op die kraai se rug gesien het. Ja, ons het so iemand gesien. Hy het op die kraai se rug gevlieg. Baie dankie my vriend. Kom ons veertjie. Ek sal julle lekker warm hou sodat julle groot en sterk kan word. Het jy 'n seentjie op 'n kraai sien vlieg? Nee. Joho, julle twee. Ja, julle twee daaronder. Ons? Het julle 'n klein seentjie gesien? Hy het 'n klein hamstertjie by hom en hy vlieg waarskynlik op die rug van 'n groot kraai. Nee, ek het nie. Ek ook nie. Kry my uit asseblief, Windtyler. Jy kan dit maar vergeet, ek gaan niemand hier toelaat voordat Niels nie hier is nie. Maak asseblief die deksel oop. Smurrie, ek sal jou al die goud gee. Waar bly hulle tog? Hulle moes lankal terug gewees het. Dit behoort nie so lank te neem nie, maar ek sekerlik gaan Niels hierheen bring, Smurrie. Ons is nou net daar, dis die klein huitjie daaronder. Ek wonder of jy vir ons die waarheid vertel het. Wel, ek het julle hierheen gebring en wat gaan ons nou maak? Huh? Versigtig kyk, daar's 'n mens. Lyk my jy is nie bang vir hom nie. Ek bang. Ek doen hom geen kwaad aan nie. Hy doen my geen kwaad aan nie. Kom ons gaan. Ek sien hom nie. Jy het alweer gelieg, Foemle Droemle. En nee, ek het nie. Julle sal hom nou sien. Niels Krimmel, sê my waar is julle? Dis is hy hier iewers versteek. Ons sal hom kry. Kan dit nie verstaan nie. Weet jy miskien hoekom Foemle Droemle ons verraai het? Hy het ons beslis nie verraai nie. Ek dink hulle moes hom gedwing het. Ek moes dit doen. Ek vertel julle later alles. Ek sal hom omgee om 'n bietjie hier te bly. Ja, ek het nog nooit soveel heerlike aardappels gesien nie. En hulle smaak baie lekker. Maar om jou die eerlike waarheid te sê, ek dink ek is bang vir die mense in die omgewing. Dit is nie 'n probleem nie. Ek steur hulle nooit nie en dis hoekom hulle my nooit pla nie. Ja, ek moet sê, Foemle Droemle, ek het nooit gedink dat jy so dapper kan wees nie. Ag nee, wat? Jy het 'n baie mooi aardappelvoorraad opgebou. Ek dink dis baie slim van jou. As ek nie so bang vir die mense was nie, sou ek baie lekker hier kon gebly het. Wel, Foemle Droemle, wat het jy vir my te sê? Jy sien, Ek wil geen verskonings hoor nie. dit was nie my skuld nie. Hoekom het julle hiernatoe gebring? Ek kan alles verduidelik. Smeer het Windkara in die pot gedruk en hy hou haar gevange. Hoekom doen hy dit aan haar? Hy sou die deksel eers laat oopmaak as ons jou na hom toe gebring het, Niels. Ek het geen ander keuse nie. Winkara kan niks hier van ons wegvat nie. Ek is regtig lus om hier te bly. Daar is meer as genoeg. Julle kan maar eet soveel as wat julle wil. Ek hoop dit gaan lekker smaak. Lekker eet. En hoe smaak dit? Ek kry die indruk dat die kraaie nie heeltemal tevrede is met hulle leier nie. As dit goed gaan, sal hulle jou as leier kies, Foemle Droemle. Wat ek? Ja, miskien kan jy dan van hierdie rowers weer eerlike diere maak. Julle moet liewer luister in plaas van om net te eet. Ek verstaan julle in elk geval glad nie. Hoekom lei julle hierdie soort lewe? Julle het net 'n skelm rowerbende geword En hulle vat alles van ons af weg. Ons mag niks vir onsself hou nie. Julle moet dit nie aanvaar nie. Ja, ek dink jy's reg. Ons moet dit beslis nie meer aanvaar nie. Miskien sal ek daarin slaag om beter vir julle te sorg. Bedoel jy dat as jy ons leier is, ons nooit weer honger sal wees nie? Kom ons probeer dit. Ons kies Foemle Droemle as ons leier. Stem julle saam? Kom ons weer saam. Smurrie, laat my tog asseblief 'n bietjie kyk hoe dit met haar gaan. Hoe gaan dit, my liefling? Leef jy nog? Ah, Julle kraaie, is dit daai voor jou Windkara leef beslis nog. Moenie daaroor bekommerd wees nie. O, ek raak nou so stadig aan honger. As ons nie vanaand kom nie, lyk dinge sleg vir Windkara. Sê my wat ek moet maak om my liefling te help. Daar is hulle uiteindelik. Ek het geweet dat hulle sal kom. Ek kan my kraaie vertrou. Hier is Hulle het baie ons. lank geneem. Wel, my kleintjie. Toe ek sê, sê nou vir my moet die deksel oopmaak. Ja, ek het my woord gehou. Maak hom oop. Nou nee, ek moet eers vir Niels sê. Ja. Dis tog my lewe, vra julle nie wat ek dink nie. Jy het niks hier te sê nie. Ek raai jou aan om jou glad nie met die saak te bemoei nie. Ja, al wat jy moet doen is om Winkara uit die pot te bevry. Julle kan vergeet, ek sal dit nie doen nie. Julle moet maar self sien kom klaar. Ja. Wel, jou slim jakkals, miskien kan jy my nou sê wat ons moet maak. Ah, bly stil, jou onbeskofte kraai. Ah, jy kan daai kereltjie maar aan my oorlaat, hè? Goed, hier gaan ons. Nou, wat is julle plan? En wat wil julle van my hê? Hey, los my. Toe nou, Niels. Winkara is hier in die pot opgesluit. Jy moet haar tog asseblief bevry. Ek seker jy gaan dit regkry, Niels. My liefling het seker amper gestik in die ding. Span jou 'n bietjie harder, Niels. Maar, jy moet nog 'n keer probeer. Ja, ons moet haar hier uitkry. Jy is die enigste een wat dit kan doen. Ag, ek kry dit nie reg nie. Ah. Ah! Hou aan. Ja, goed so, Niels. Jy is amper klaar. Uiteindelik. Ah, waar is lig? Bly staan. Wat sou jy vir julle dit? Wat is die kraaie? Wat gaan aan met julle? Wat gaan nie aan, my liefling? Wat beteken dit? Maar doen tog iets. Ja, ek sal. Gee pad. Jy moet iets aan my verduidelik, Foomladroomle. Ek wil onmiddellik en presies weet wat hier aangaan. Kom ons vertel hom, hy sal dit tog moet hoor. Wat bedoel jy? Wil jy my sê julle is nou aan sy kant? Ja, dis reg, jy het reg geraai. Ons het besluit om jou as leier af te dank. Hoor jy? Foomladroomle sal onmiddellik jou plek inneem en ons sal hom almal gehoorsaam en volg. Dis nie waar nie. Maar dis tog onmoontlik. Julle kan nie sommer so maak nie. Ek dink julle het 'n groot fout gemaak. Wat maak jy daar? Wat gaan aan? Wat nou? Los my uit. Jy trek aan my vere uit. Wel, ek sê vir jou, is dit hoe julle julle dankbaarheid bewys? Maar een ding kan ek julle beloof, julle sal nie een enkele goue muntstuk van my kry nie om te dink dat jy 'n leier se stertvere uitgepluk het. Luister nou maar, ek is julle leier. Jy Julle kan moet niks meer beveel gee nie, Windheile. Dis tog werklik onbeskof. Hulle laat jou nie eens klaar praat nie. Jy wat al so lank hulle leier is, wat gaan nou eintlik aan met hulle? Julle staan net daar en sê geen woord nie. Het julle miskien vergeet hoe lekker het was toe ons hase van een struik na die ander gejaag het en hoe dikwels ons silverlepels by die mense gesteel het? Was dit nie 'n lekker tyd nie? Ja? Ons het genoeg daarvan gehad. Ons gaan van nou af 'n eerlike en ordentlike lewe lei. Ja. Hæ? As daar nog iemand is wat iets goeds van Windheile wil sê, moet hy dit nou doen. Wil iemand nog iets goeds van hom sê? Reg. Ek weet wat julle nou moet doen. Julle dank Windheile as julle leier af en dan kies julle die leier wat julle wil hê. Dis tog die beste oplossing. Maar. Lafaards. Wat ek hoef te doen is om vir julle te kyk en julle bewe. Ja, Windheile, jy was nog altyd baie dapper met kleintjies. Dit weet ons almal. Dis glad nie waar nie. Ek is nie 'n bangbroek nie. Dis lafhartig om swakkes te dreig. Jy moes tog opgemerk het dat niemand van jou hou nie, Windheile. Almal wat vir Windheile as leier wil hê, moet bly sit. Julle is baie gemeen, maar ek sal julle wys. O, julle slegte kraai, ek haat julle. Los my! Los my! Los! Los ons! Baie geluk, Voemle Droemle. Wat gaan nou vir ons word? As beloning vir jou goeie idee vat ons jou na die ganse terug. Kom klim gou op my rug, julle tweetjies. Dankie. Kom, Krummel. Ons het daarom nog die goud. Ja. Beter is niks. Niels! Niels Holgersson! Niels, waar is jy? Niels! Niels, Niels, waar is jy? Antwoord tog. Niels Holgersson, waar is Maar sien jy nie? Daar is Martien en Dosbietjie. Ek het mos vir jou gesê hulle gaan ons definitief kry. Ek is ook altyd reg. Ek is regtig bly om julle weer te sien. Die Takan is 'n groot meer en voordat die mense probeer het om dit droog te lê, was dit nog baie groter. Die oewers het moerasagtig geword en die riet het 'n breë groen gordel om die meer gevorm. Dit het aan ongelooflik baie voëls kos en beskerming gebied. 'n Jong wilde eendjie met die naam Jarro het ook hier gewoon. Op 'n dag het die mense hom gevang om hom as lokvoël te gebruik, maar daarvan sal ons julle volgende keer vertel.